Hoorie, baie, baie welkom. En as al mense is, wat vir die eerste keer ons besoek en ons gaste dan is, so baie, baie welkom vir julle ook. Ons waardeer dat julle moeite gedoen het, en soos my vrou gesê het, ons besef hoeveel balle in die lig gehou word, en daarom sê ons vir julle ewig dankie, dat julle aan soos hierdie suksesvol kan maak. Ons is, julle sal nie glo nie, maar die mans was, hierdie plek was stampvol gewees. Ons het dit ook nie verwag nie, en uit die aard van die saak uit is eintlik hierdie ietsie wat uit daardie bediening uitgevloei het, en daarom wil, so in November het ek mos baie ver, maar baie noue omkoping gehad, en terwyl ek daar so op my bedjie lê, besef ek net hoe arrogant ons is as mense, en hoe ons dinge net van selfsprekend afneem, dat ons denk maar net dat môre nog 'n dag gaan wees, en dat ons nog geleentheid gaan hê en tyd gaan hê om goeders te doen, en so lê ek al my bekie, daar so tussen 'n klomp ouens, wat dit het geklink soos 'n houtwerkklas. Ek wil net hierdie ding sê, so daai was dalk iemand se man gewees, en ek wil net vir julle sê, wat, die goed wat deur julle moet gaan, as getroude vrouens, veral as hy ouse na 40 is het bietjie moeiliker om bietjie gewig af te skit. Jesus, en party ouens saag balke pappa. En so eerstens gaan ons vir julle intree vanaand vir genoeg slaap. Jy's nie kwaai nie, jy's net moeg. Hey, yes, like my party vrouens, ek beloof jou. Ek was saam met 'n ou gewees op kweekskool en ons was saam uitreik in Malawi. En ek dacht, hy is besig met 'n duivel manifestering. Daar's 'n duivel wat manifesteer soos wat hierdie ou snork en dit was vreeslik. So ek jammer, maar terwyl ek daar in my bedjie lê en ek kan nie slaap nie. Ek kan nie slaap nie want die ouens raas te veel. Sê ek vir die Here, Here, wat is dit wat ek kan doen wanneer ek weer op my voete is? En so, sonder dat dit op die boeke was of deel van die jaar se beplanning, sê die Here vir my, jy begin nou met die mans en vrouens praat. En so, dit is 'n intentionele ding wat ons vanaand doen. En ons is besig met die mans en ons het 'n plan wat ons besig is om in werking te plaas met hulle. Want ons besef hoe belangrik families vir die Here is, maar nie net eers 'n man of vrou wat getroud is nie, maar net om man te wees, om 'n vrou te wees in 'n gevalle wêreld soos die. En dan saam met die uitdagings, wanneer jy getroud is, dan kom maar al hoe meer uitdagings sien. En net as 'n enkel vrou op hierdie stadium om in haar heiligheid te stap en nog steeds rein te bly voor die Here, is 'n geweldige uitdaging. En nie net vir mans nie, maar vir vrouens. En so kom ons en ons gaan begin goeders initieer. En ons wil dit anders doen as net die saterig koek en tee. As jy hoor wat ek sê, en daarom wil ons graag 'n beroep op julle maak. Daar's verskillende sprekers, maar ek open hierdie aand. Hierdie is 'n reeks wat volg en ek weet dit is vir julle ontsettend moeilik, maar ons vra dat julle sal commit om hier volgende 3 maande hier te wees, sodat God iets in jou lewe kan vrystel. Ons doen dit uit gehoorsaamheid en eintlik die vrees van die Here, want ons was okay met 'n Sondag of 'n Saterdag koek en tee. Maar God is duidelik nie tevrede nie. En so begin ons dan hierdie aand en weer eens wil ek vir julle sê baie, baie welkom en baie dankie. lekker, laat hy voel hoe voel het my 3 of 2 of kinders eentjies by die huis. Ek weet hoeveel ek uit mekaar het as hy net 'n oggend weg is. Oh my word, Christus, waar is jy? Hoe lank gaan jy nog wees? So dis hoekom ons gaan 'n tight hou. Okay, dit is hoekom die aande net 1 uur en 'n half is van jou tyd. Ons sal nou klaar wees. Maar ek wil net vir julle sê dat van die hele skepping van God, is julle die mooiste van almal. OK? Julle is die kroon van God se skepping. OK? So die man trek die prentjies, maar julle klere daarom maar in. So dit is nou alles, dit is wat ek net vir julle wil sê is dat julle is uniek. Julle is besonders, julle is spesiaal.
Maar ek dink ietsie wat miskien julle ook voormoeg is, is om al ewig na vroue ontbyte toe te gaan en om te hoor dat jy's uniek en spesiaal en oulik en ek weet nie, maar die fluffies. Nee. En ek het 'n geweldige stryd gehad want nou moet ek voorberei en ek het vir almal gesê ek skop hierdie aand af, ek open hierdie ding. My hart, God met my daar, ek het deur al hierdie goeders gegaan, hard om weet stents te kry en al sy goeders. My leiding en my tyd, ek gaan hierdie ding open. En soos wat ek begin dink en begin bid, Here, wat is dit wat op u hart is? Draai ek ook en ek gaan maak 'n draai by die jy is beeldskoon en jy's gekies en jy's spesiaal en daar's niemand soos jy nie en al daai goeders. En ek voel net die hele tyd ongemaklik en ek voel nie. En daarom kom ons by 'n plek want sien wat ek besef is dat party mense dink dat vroue bediening gaan oor dat die Bybel is net 'n komplimente teenoor vrouens en teenoor mans en maar dit is nie wat dit is nie. Die hele Bybel in sy hele struktuur en sy raamwerk hoe hy aan mekaar gesit is nie net 'n boek vol komplimente vir ons as mens nie, maar dis 'n klomp instruksies vir my en jou om te volg vir dies wat die genade van God ontvang het sodat ons Skepper Heer al die eer kan gee. Dit is waaroor dit gaan. Het gaan nie oor om jou die hele tyd te laat goed voel nie, want ek besef hierdie ding, dat, en dit is die uitdaging wat daar is in die kerke vandag en in hierdie kerke reg oor die wêreld, is dat ons het op 'n plek gekom waar ons aanhou verkondig dat God ons unconditionally lief het, en alhoewel dit waar is, is dit ook baie gevaarlik, want die persoon wat hierdie boodskap konstant hoor, kom op 'n plek waar hulle dan sê, maar as God my dan lief het, ongeag, hoekom moet ek enigszins verander? En hoekom moet ek repent? En hoekom moet ek gehoorsaam wees? Want hy het my klaar lief. En ons moet besef hierdie ding, en hierso is 'n bietjie van 'n inleiding van hoe ek met die mans gepraat het, is dat om net vir hulle weer bewus te maak en vir hulle te sê, luister ouens, die sonde gaan nie hel toe nie, die mens gaan hel toe. So as ons sê dat God het jou ongeag lief, hoekom gaan hy dan mense weier om in die koninkryk in te gaan, as hy dan so sterk oor hulle voel? Maar ons besef nie en ons lees nie die skrifte klaar nie, want Johannes 3 vers 16 tot en met 18 sê hierdie ding, dat God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy seun gegee het, so op hierdie manier het hy die mens lief gehad, dat hy sy seun gestuur het. Dan vers 18, en dies wat nie in hom glo nie, is al reeds veroordeel. Hulle is al reeds veroordeel. Daar is al klaar bederf, daar is al klaar seer. En dan kom die Bybel op sekere plek en hy sê daar so, and the wrath of God is against the unrighteous. Maar dit geld nie net vir mans nie. Dit geld vir my en jou. So, ek en jy moet verander. Ek en jy moet leer en ons moet openbaring kry en ons moet constant groei. Dit is hoekom die Bybel die hele tyd na my en jou verwys as 'n wingerd of 'n boom wat geplant is of die Here stap verby hierdie vye boom en hy gaan na die boom toe om homself te versadig met die boom se vrug, maar hy kon niks kry nie. Baie blare, maar niks vrug nie. En selfs in daardie mooi toestand, want ek meen daai vye boom moes so gelyk het, dit is hoekom my seun toe gestap het, daar was 'n verwagting dat hierdie ding gaan vrug dra, en toe dit nie vrug dra nie, toe word hy vervloek. En so daarom moet ons aandag bring op dit wat ewig is, en dit wat waar is, en dit wat reg is, want ek en jy is nommer 1 Christen. Ek as man, voordat ek man is, is ek Christen. Dan sê ek 'n Christen man. En jy is 'n vrou. In jou identiteit het God jou geskape as 'n vrou, om 'n vrou te wees. En as 'n vrou het jy 'n sekere verantwoordelikheid teenoor God, maar jy is nie net 'n vrou nie. Jy is 'n vrou wat glo in Jesus Christus. Jy is deur sy genade is jy gered. En so omdat jy gered is deur sy genade, is daar 'n sekere verwagting wat God teenoor jou het as 'n Christen vrou.
vir die vrouens wat nog nie getroud is nie, is dit baie duidelik in 1 Korintiërs 7 vers 28, hy sê, so also the woman that is unmarried and the virgin is careful for the things of the Lord that she may be holy both in body and in spirit. Dit is nie okay vir ons enkellopende vrouens om losbandig te leef nie. Of om te sê, weet jy wat, ons gaan trou, so ons gaan nou al dinge doen. Dit is nie okay nie. Jy is nog nie getroud nie, daar is nog nie 'n commitment nie, daar is nog nie 'n verbond nie. So vir ons enkellopende mense, jy moet bewus raak van die dinge van die Here. Be careful for the things of the Lord, sê. Dit is nie okay wat die wêreld goedkeur nie. Dit is wat God goedkeur. En vir ons as Christene is dit die main thing is how can I be pleasing to God? Want kyk hierdie mooi liedjie wat ons sing. Ek giet my olie oor sy voete. What are you bringing God? Enkellopende vrou, wat is jy besig om vir God te gee? Om jou dankbaarheid te betoon. Want 'n man wat nie vir jou wag nie, is nie reg vir jou nie. Luister net gou-gou hierdie ding. Ek ken ons, ons is varke. Ek praat uit ervaring uit. Luister mooi, enkel vrou. As jou boyfriend, jou verloofde, jou druk om sekere goeders te doen, moenie dink hy gaan verander eendag wanneer jy met hom getroud is nie. Vra vir hierdie tannies. Is dit waar? Yes, like daai man is 'n stubborn blikskottel. Hy verander nie sommer nie. Okay? Moenie dink dat jy hom eendag gaan verander nie. Dit is hoekom jy jou standaard in die Here vind. En jy hou by daardie standaard want God sal vir jou iemand stuur wat soortgelyk is, wat like-minded is, so that you will not be unequally yoked. Vra vir die mense hier vanaand waar die vrou is 'n Christen en 'n uitverkope gelowige en die man is 'n ateëis. Vra 'n bietjie vir hulle, hoe moeilik is dit in die huwelik om oor die weg te kom, want Christus is veronderstel om die sentrale punt te wees. En wanneer ons saam na Jesus toe beweeg en groei en volwasse raak in die Here soos wat ons groei in kennis en openbaring, so is ek besig om myself in te stel om die beginsels van die evangelie uit te leef en wanneer jy dit ook doen, Jesus, dan het ons nou 'n makliker huwelik. Want jy's vinnig om te vergewe en ek is vinnig om te vergewe. Ek is nie onredelik nie, want jy's nie onredelik nie. Dis maklik vir gesinne waar albei die Here liefhet om by mekaar uit te kom. Maar vra 'n bietjie vir die vrouens hier wat dit nie so het nie. Wat gesê het, ek sal hom kan verander. Hy sal verander, ons moet net trou. Nie so maklik nie. En gewoonlik is dit die ouens wat in pyn en ellende en hartseer sit. En dit is hartseer. En daarom maak ek 'n beroep op jou. Let op. Vir ons getroude vrouens. Spreuke 31. She builds a house and turns it into a home. Sy vat hierdie hande wat God vir haar gegee het en sy vat nie. Sy het geleer om meer te gee as homself te ontvang. Sy is die een wat vroeg opstaan en goed voorberei en allerhande dinge doen. Die Spreuke 31 vrou is amazing. Sy is, wow. Is, en dit is wat 'n standaard wat hierdie Spreuke 31 vrou stel. Maar dit is 'n vrou wat onselfsugtig is. 'N Vrou wat eerste God liefhet en daarom is die prioriteite van so 'n aard dat sy haar eie ambisies en haar eie drome nie bo dit van haar familie stel nie, maar dat alles het 'n orde en 'n plek. En dit is waaroor dit gaan. Dit is God se manier. Onthou gister vir die mense wat in die gemeente is en die ouens wat gister geluister het en wat na die diens. Dis daai Efesiërs hoofstuk 6 vers 10 tot 13 waar God begin praat oor die wapenrusting. En Paulus noem dit the armor of God. En hoeveel van ons vrouens probeer 'n geveg in die gees fight op hulle eie manier.
But it is the armor of God. Jy kan nie doen soos wat jy voel en dink jy gaan sekere oorwinninge kry in hierdie lewe en in jou huwelik en jou verhoudings en uit die uitdagings by die werk en die uitdagings met die kinders en as jy nie getroud is die uitdagings met waar's my man en waar's my wat doen my boyfriend en wat doen jy weet ons gaan nie daai goeders in plek kry op ons eie manier nie. Ons moet leer dat ons onderdanig aan God moet wees en ons het sy wapenrusting nodig, wat Tyler Meides vir ons, het is nie so Saul se wapenrusting wat hy vir David probeer gee nie, hierdie is vir die gelowige, perfek geskape vir jou en my, dit pas, dit werk net, maar dit is op Godse manier en op Godse terme, en daarom is het so belangrik dat ons hier die lyne reg trek in ons lewens. Daarom het ons nie 'n tipe boodskap nodig wat julle al gehoor het nie, maar ons moet vir julle iets gee wat miskien bietjie meer direk is. Bietjie meer gepas is vir die uitdagings wat ons ervaar en beleef in hierdie wêreld op hierdie stadium. En daarom het Breathe vir my twee eienskappe. Dis nie net 'n oomblik waar jy kan sit en ontspan en net bietjie asemhaal. Maar is ook daai afwagting van iets kom nou. So ek is die tweede, die latter. Iets kom nou. Sien, vrouens, net soos ons mans, is ons besig om kort te val as Christene. Ons is besig om die punt te mis. Ons is besig om te sien hoe ons families en julle kan saampraat as julle enigstens na die samelewing kyk, dan kan julle sien hoe die mense en die families en ons kinders onder sonde besig te verteer. Ons is besig om as 'n samehoor uit mekaar te val en dan vra ons, waar's die eenheid? Waar's die blessing? Waar is die liefde en waar is die toewyding aan God soos wat dit hoort te wees? Ek besef weer dat ons as mens, nie net mans nie, maar ons as vrouens, en ek sien dit alledaags, soos wat ek vrouens ook bedien, saam met hulle mans, sien ek hoe ons God bedien op ons kondisies, op ons terme. En ons laat nie toe vir God om heer te wees van ons lewens nie. En daarom sien ons nie meer die liefde vir ons medemens nie. Ek het ek was nog altyd 'n sportsman gewees, weer het lykie vandag so nie, maar ek was 'n goeie sportsman gewees op skool. Wel, my skool was klein gewees. Ek onthou, ek het gewigstoot gaan doen. Ek het proewe toe gegaan, Noordwes proewe toe vir gewigstoot. En ek was so klein onder die ander ouens, die een het my gevra, is jy hier om die bal terug te rol? So ek het nie baie ver gegaan, ek het proewe gemaak en ek het gegaan vir krywe proewe en sulke goed, maar ek het nooit span gemaak nie. Maar ek kan daarom sê, ek was daar. Maar ek hou van span pogings. Ek is mal oor span. Jy kan ook sien in my bediening, ek hou daarvan om mense om my te hê. Ek hou nie daarvan om net die verantwoordelikheid self te dra nie, maar ek hou daarvan om mense die krag en toerusting te gee sodat hulle in hulle dienswerk teenoor Here kan opstaan. Ek glo nie net in daai individu wat net alles doen nie. Ek glo in span om my. Daarom het die Here ons regtig geseën. Ons het 'n lekker aanbiddingsspan. Ons het spanne oralste waar ons beweeg en wat ons doen en een ding wat ek 'n beroep op die mans gemaak het, is dat hierdie is 'n geleentheid vir jou om bietjie skouers te skuur met like-minded mense soos jy. Die feit dat jy hier is vanaand, beteken daar is iets in jou hart wat resoneer na iets meer. Die feit dat jy hier is, beteken dit dat jy is bereid om aan die balk in jou eie oog te werk, dat daar is uitdagings wat jy van bewus is en jy wil hierdie goeders onder die knie kry. Jy is nie selfsugtig of selfgesentreerd nie, maar jy is bereid om te werk aan jou probleme en uitdagings en wat ook al die geval mag wees. En dit is 'n kenmerk van wie ons is as Christene. Maar een ding wat ons tekort het, en dit is net eerlik, is dat ons ken nie mekaar nie. En ons is 'n familie, ons is 'n geestelike huis waarvan ons almal boustene is, geestelike boustene. Maar ons kom in Sondag vir Sondag, maar ons ken nie mekaar nie, ons groet nie mekaar nie. Ons word nog nie 'n gehegte familie waar ek in jou oë kan sien dat daar is iets fout nie.
En weet jy wat is julle julle vrouens, kan ek net iets sê, julle vrouens is is bitter goed om en julle is wêreldklas en ons as ons pryse kon uitdeel dan sal julle elke ene sou iets gewen het want julle is uitstekend om voor te gee. Ek meen, partykeer kyk julle vir mans, vir julle mans of vir wie ook al, geliefde stip in die oë. En julle kan hulle oortuig dat julle okay is. Maar as ons mooi gaan kyk, wanneer jy jouself in die spieël kyk, dan sien jy die krake, jy sien die hartseer. Jy sien partykeer die teleurstelling. Maar net jy kan dit partykeer raak sien. So nou en dan sien jy dit in iemand anders se oë raak want jy het dit in jou eie oë al gesien. En ek praat van daai oomblikke waar ons net bietjie by mekaar kan uitkom en net sê dis okay om nie okay te wees nie. Want ons word geleer deur die wêreld dat jy moenie wys jy swak nie. Jy moenie wys as iets fout nie. En hiersoos die uitdagings waarmee ons sit, is ons is konstant besig om oor die ander kant te kyk na ander wat ander mense het en ons sukkel met jaloesie en ons sukkel met coveting. Coveting is soos om iets te begeer wat iemand anderste in hulle lewens het. En ons kom en ons covet en wat sê die Bybel? Nommer 1, jy moenie jouself vergelyk met iemand anderste nie. Nommer 2, you shall not covet thy neighbor's husband. As dit goed is vir die man, is dit goed vir die vrou. Maar so kom ons op 'n plek waar ons het ons harte, ons het ons harte verloor. En die rede vir dit is want daar's twee tipe mense wat jy in hierdie lewe gaan kry. En jy kan kies en bepaal wat se tipe mens jy gaan wees. Jy kry net twee. Die een is die vleeslike mens. Die nommer 2 is die geestelike mens. En wat se ene is jy? Sien, die probleem wat ons het met ons as Christene op hierdie stadium is dat ons sukkel met conformity. Ons is nie veronderstel om te conform in die beeld en in die wêreld se siklusse en situasies en as mens nie. Nee, hy sê, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing and perfect will. Ons is veronderstel om te transformeer in hierdie beeld wat Jesus Christus is. Ons is veronderstel om ook bereid te wees om te lei as gevolg van goddelikheid en geregtigheid in ons geloof. Maar ons is konstant besig om te conform en om dinge te doen soos die wêreld. En weet jy wat besef ek ook vir ons en vir al die vrouens, is jy dalk tot bekering gekom, but you still have worldly perspective. Jy het nog steeds wêreldse ambisies, wêreldse begeertes, wêreldse behoeftes, al hierdie dinge. En ons is veronderstel om te begeer dit wat die Here vir ons wil hê. As 'n Christen ondersoek ons daagliks ons geloofs-oortuigings. Ons as Christene, dit is ons passie om te leer en te ontwikkel oor wat ons meester gelukkig maak, ons Vader. Ons is die bruid. En dit is 'n makliker konsep vir julle as vir my. Maar julle verstaan dit. Julle verstaan vir die vrouens wat nou al getroud is. Julle verstaan die hele proses van die skoonmaking en die reiniging en die hare en die detail wat gedoen word. En ek het al die voorreg gehad om by van julle te troues te wees, om daar voor te staan en te kan bedien. En ek weet hoe julle op die dag gelyk. Ek het julle gesien toe julle op julle mooiste was, want daai dag was daar geen mooier bruid as jy nie. En dit is wat God tog wil doen met ons, as 'n kerk, afgesonder en heilig te bly. So ons leer en ons ken die skrifte en ons wend ons lewens op so 'n manier dat ons konstant in lyn is met die een aan wie ons oorgegee gaan word. En dit is waarna ons verlang. Die wêreldse perspektief vir vrou wees is vleeslik. So kom ons kyk weer.
om vinnig jaloers te raak op wat ander het en om te begeer wat ander het en om te dink dat hulle die perfekte familie, die perfekte dit, die perfekte dat, die perfekte verloofde, die perfekte aanstaande, die perfek, dit is nie 'n realiteit nie. Dit is nie die waarheid nie. Geen huwelik is perfek nie, geen man of vrou is perfek nie. Die enigste wie perfek is, is die Here. Sy hart was skoon en sy motiewe was rein. Hy was uitverkoop om God die Vader se wil te doen. Nie ek en jy nie, ons kom met 'n pakkie. Ek het my tasse aangekom in hierdie huwelik. Ek is die een wat met my bas in die botter geval het. Nie sy nie. Sy het nie veel gehad om mee te werk nie. Sy het maar vir my gekry. Ek is iemand baie lucky was. Maar kan ek vir jou hierdie ding sê? Jy het vergeet om oor jou hart te waak. Jy is skuldig daaraan dat jy nie oor jou eie hart gewaak het nie. En dit is jou skuld. As jy ongelukkig is oor dit wat vir jou gegee is of dit wat in jou lewe is, as jy op 'n plek gekom het waar jy konstant ongelukkig is en eintlik op 'n plek van depressiwiteit beland het, is dit jou skuld. Jy moes oor jou hart wakker gewees het. Hy sê, guard your heart. Above all things, guard your heart. Die feit dat Salomo daardie stelling, daai guard your heart, meer as een keer herhaal, beteken, ek wil vir jou iets sê, ek hoop jy hoor my, het jy gehoor wat ek gesê het, ek sê dit nog een keer. Dit is 'n dynamiese stelling om te maak, veral in die Ou Testament, wanneer jy dink meer as een of twee keer herhaal, dan probeer hy vir jou iets openbaar en vir jou sê, ladies, guard your heart, jylle het laat gaan, jylle het oopgemaak, you are not being led by the spirit, you are being led by the flesh. En die probleem met ons vrouens vandag is, as ons is so vleeslik, en ons het emosioneel geraak, en weet jy wat, ons het so sensitief geraak, dat partykeer is ons so versigtig om ietsie te sê, dat, want ons is al klaar, lank al op eierdoppe, en ons voel nie meer, ons het die gemak, of die ruimte, of die plek, om eerlik te kan wees nie, nou bly ons maar stil. Dan vraag jy, Kobus, hoekom bly jy stil? Johan, hoekom sê jy nie iets nie? Stefan, wat stou? Wat het nou weer gebeur? Yes, daai. Julle moet Spreuke 14 gaan luister. Spreuke 14, Spreuke 19 praat oor 'n nagging wife, sy is soos 'n dak wat drup. Ploep. Het jy al gaan bly op 'n plek? Is dit jou plekkie? Maar hoor jy? Wat is dit? Gerak? Gerard, wat is daai? Dis torment. Weet hulle dit gebruik in die Vietnamoorlog om soldate te terroriseer. Dis maak hom vas en laat daar net bietjie water so op sy koppie drip. Mal gemaak. Maar dit is die ding. Die meeste van ons ongeluk is self-inflicting pain. En die Here kom en hy bring hom onder my aandag, want ek wil oor so ander amazing goeders praat en die Here sê, nou, tell them to guard their hearts. You have let go of the truth. Ons het laat gaan. Kan ek net gou vir julle ietsie lees? Galasiërs 5 vers 22 en 23, hy sê, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love. Hoekom is ons liefde met terms and conditions? Hoekom het jou liefde op 'n plek gekom dat jy as 'n getroude vrou miskien sê, weet jy wat, as jy nie jou dinge verander nie. Enkellopendes.
geïrriteerd. Constant die hele tyd. Ek soek my man, ek soek my. En dit is dalk miskien, dit is 'n teersaakie vir party mense, maar kan ek net gou-gou weer hierdie ding sê? Dit is ook 'n leuen wat Christene vir jou probeer sê, dat weet jy wat, as jy nog nie alleen gelukkig is nie, dan sal jy nog nie reg wees vertrou nie. Dink julle hierdie mense was almal regtig gelukkig toe hulle nog single was, voordat hulle getrou het? No ways. Not a fit. Nie een van hulle was happy gewees nie. Moenie jy condemned voel nie. Maar hierdie ding weet ek, moenie jou standaard verlaag nie. Stand. God will match you. Isak moes eens gewerk het in die veld voordat sy bruid aangekom het. En dieselfde kan ek vir jou sê, hou jou en bepaal jou by die dinge van die Here. Die Here sal na jou kyk. Maar luister hierso, joy. Wanneer laas was jy regtig bly gewees en gelukkig gewees? Jou vreugde het op 'n plek gekom waar jy afhanklik is van iemand anders om jou gelukkig te maak. It's not the gospel, it's not right. En as jy dink jou man gaan dit regkry om jou gelukkig te maak, wow. Good luck. Regtig, hier's party vrouens wat soos hey man brother. Jy moet daai ding sien daar by die huis. Joy. Waar is jou joy? As 'n geriede vrou, waar is jou vreugde? Jy het nie 'n mens nodig om jou gelukkig te maak nie. En 'n mens kan nie daai verantwoordelikheid dra nie. As jy enigsins 'n verwagting op iemand anders plaas met die hoop dat dit 'n vervulling in jou lewe gaan bring, Dit is nogals 'n lading om te dra, om al daai verantwoordelikheid te dra wat jy teenoor my het. Dis 'n onrealistiese verwagting. Raai wat gebeur met onrealistiese verwagtinge? Iemand bly teleurgestel. Peace. Waar is jou vrede? Die Bybel sê dat die waaglikste omstandighede kan met ons gebeur. Jy kan skielik op 'n plek kom waar jy baie siek raak. Jy kan miskien op 'n plek kom waar jy finansiële uitdagings het. Jy kan op 'n plek kom waar jy sien binne oomblikke waar alles waarvoor jy gewerk het vir jare kom tot 'n einde. Maar die Bybel sê vir my, die werk van die Heilige Gees kan jou vrede gee. Peace that surpasses all understanding. Dis 'n werking van God. But if you are disconnected from the head, then you start to die. Christ is the head, and the church is the body. And he has submitted all things under our feet. Maar as jy losgebreek het van die hoof wat Christus is, dan gaan jy doodsheid begin ervaar. Patience, geduld. Hoeveel van ons is wie was geïrriteerd net om te kom? Net om te kom. Blikskorrel, ek het vir jou gesê, ek gaan vanaand. Patience, kindness. En dit is daai vriendelikheid, daai kyk my gesig straal met lewe en liefde. My oë flikker. Daar is lewe wat hier vrygestel word. En omdat ek soveel geduld het en liefde het en vreugde, is ek 'n approachable person. Ek is iemand wat mense kan nader. Ek is 'n vriendelike persoon. Mense kyk na my en hulle sê, "Ek weet nie wat dit is nie, maar ek wil net naby jou wees." Jy lyk na 'n lekker mens. Nee, nou soos soos Party, ek gaan nie jokkie, partykeer lyk dit of jy iets vasknyp. Of jy dalk magie ontsteld is of something, want party van ons loop met stywe boutjies hier in. En ons lyk so bang, ons lyk so vreesagtig. Asseblief, pas op. Jou man kyk die hele dag na jou. Jy moet 'n goeie beeld wees. Okay, kindness, goodness, net vriendelik, net goedhartig, net opgewonde. Weet mense wat covered, nê, is mense wat nie opgewonde kan raak oor ander mense se
is 'n deurbrake nie. Ek kyk byvoorbeeld na Elisabeth. Toe Elisabeth gehoor het dat Maria swanger is, wat het sy gedoen? Die Bybel sê dat sy het uitspattig God begin loof en prys saam met Maria, soveel so dat klein Johannes die doopertjie in haar maagie het so opgewonde geraak dat hy begin skop het en dit is die oomblik wat die Heilige Gees ook hom somme gedoop het. Ek sien dit nie. Ek sien ons waar wanneer ander mense deurbraak kry en geluk kry, en jy weet so by the way, jy ken nie hulle situasie nie, jy weet nie hoe lank hulle gewag het nie, jy weet ook nie hoe lank hulle voorgegee het dat alles okay is nie. Maar die oomblik toe hulle deurbraak kom, toe sê ons, ah vet, ek weet wanneer gaan my beurt nou kom? Weet, alles gebeur met allemaal behalwe met my. Dit klink baie bekend. Wie was al daar? Ek was al daar. En die ouens wat jok, julle jok. Faithfulness, om net getrou te bly. Hoeveel keer wou jy al opgepak het en gewaai het? Hoeveel keer het jy gedreig en gesê, ek maak klaar? Kan ek jou gou-gou sê wat ek vir die mans gesê het? Die vleeslike mens, soos wat ek vir julle ook gesê het, jy kry twee type mense, die man, die persoon in die vlees, die persoon in die gees. En die persoon in die gees kan op twee maniere lyk. Een man lyk soos 'n Agab. 'N Agab is 'n persoon wat hy is verskriklik passief, maar hy is nie geduldig nie. Hy wag vir 99, nommer 99, jy weet die is al moeilikheid, dit kom al so lank af, maar hy doen net niks nie. Hy is nie geduldig nie, hy is net daar. Autopilot, hy is net daar. Hy is besluitloos. Hy is glad nie standvastig nie. Hy is swak in sy karakter. Hy is veel eisend, hy is moeite, hy is, jy moet constant, het jy dit nou gedoen, het jy seker, het jy dit geaanvaard, het jy klaar, as jy seker is alles gedoen, oké, okay, ons gaan wijn, nee. Oké, okay, luister, ek kom jou net herinner, ons wijn, nou oor 3 minute, nee, ons kom dan nou, nee, ons gaan, hy is veel eisend, hy is moeite, is jy oké, okay, papa, is jy oké, okay? Ek het net gehoor, is jy alles oké, okay? Wil jy nie bykie by ons kon staan nie, hy sê, sy kinders loop oor hom, niemand het respect vir hom nie, niemand kan so'n persoon respekteer nie, maar dan in die ander kant kry jy die persoon wat ons noem, die narcis. Raai, wat is die narcis se vroulike vorm? Jezebel. Sy is die dominerende ene. Sy is besig om in 'n rol te funksioneer wat nie vir haar bestem is nie. Sy is besig soos 'n koning op te tree, maar sy kan nie 'n koning wees nie, sy is 'n koningin. Sy leef uit haar vrees uit. Sy is bang vir dit wat nog kan gebeur, so sy weet, as sy net beheer kan neem oor situasies en dinge, dan gaan hierdie goeders nie gebeur nie, so sy is konstant angstig oor goed wat nog nie gebeur het nie. Sy het woede uitbarstings. En die man ook, die man, woede uitbarstings. En die kindertjies is nie so ordentlik, die kindertjies is so bang. Hulle kom by die huis, hy so by die kerk, hulle, maar more. Orrelpypies, sit, pa, sit. Bene is so wyd, vet weet hoekom. Nou, langsam sit so, yes, jy kan nie net jou bietjie jou beentjies... baseer op vrees. Hy is dreigend, dreig constant. Ek gaan dit doen, ek gaan dat doen, ek gaan jou los, ek gaan dit doen, ek gaan die.
So dis die hele tyd terms and conditions. Dis die hele tyd sy manier, sy manier of nie, sy manier of nie. En partykeer is ons vrouens ook so. Dit beteken, en dit is eintlik 'n openbaring vir jou, dat jy is besig om in die vlees te lewe. You're not doing him a favor. You are manifesting in the flesh. You are operating in the flesh, not in the spirit. Daar's geen geloof betrokke by hierdie tipe persoon nie. An anxious person is a person that does not have revelation knowledge. Jy ken nie God nie. Want Matteus hoofstuk 6, soos wat ek gister gesê het, be anxious for nothing, sê Jesus. Consider the lilies in the field, consider the birds in the sky, dink bietjie. Aren't you not way more valuable than these things? Consider. Maar omdat ons nie meer dink nie, omdat ons nie meer woord inname het nie, omdat ek nie meer my geloofsoortuigings bestudeer en sien hoekom ek daarby staan nie, kan ek nie my hart beskerm nie. En verkoop ek myself vir spot goedkoop. En ek verloor beheer oor my lewe. Ek verloor beheer oor my emosies. Ek verloor beheer. En hierdie is die gordel wat alles by mekaar hou en dit is God se waarheid. Sien, as hierdie goeters miskien 'n area van jou lewe beskryf, dan moet jy verstaan dat ons is defeated. Maar ons het tyd om reg te maak. Repent. Believe. Repent. Turn to God. Believe. Jy het tyd om reg te maak. Jy het dit wat jy nou weet, jy nodig het om aan te werk. God gee vir jou tyd om daarin te ontwikkel. Want sien, baie van ons wat verslae rondloop, het al klaar bindinge, negatiewe gedagtes. Baie van ons voel minder waardig, net omdat jy nie jou eie hart beskerm het nie. As jy jou hart beskerm het en jy het geweet wat God oor jou sê en wat is genoeg vir die Here en wat is dit wat hom behaag en hoe jy vir hom 'n aanwins kan wees en hoe jy loflik teenoor hom kan wees en vrolik en opgewonde, as jy net tyd gevat het om saam met hom te spandeer, dan sou jy hierdie hart van jou beskerm het. En sou jy nie bindinge en negatiewe gedagtes en gesukkel het met emosies van minderwaardigheid en allerhande leuns en sou jy nie in ongesonde verhoudings dalk betrokke gewees het of so iets nie, maar sou jy vrede gehad het en vreugde gehad het en liefdevol gewees het en geduldig gewees het en jy sou vriendelik gewees het. Want dit is die kenmerke van 'n vrou en 'n man wat in die gees wandel. Ek moet klaar maak. Maar kan ek gou-gou net vir julle, net vir 'n oomblik, wil ek praat met getroude vrouens. Ons is baie keer is ons geneig om van die pulpit af te sê, ai, jai, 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 Eva. Maar dit is mos nou eintlik maar Adam. Ons weet het. Ja. Maar in Genesis lees wat het gebeur met Adam? Hoe lyk 'n man wat nie 'n besluit kan neem? Hoe lyk 'n man wat nie vir sy vrou kon gesê het nee, wag. Dis wat gebeur het. En so ons het manne nodig en ek wil vir julle sê ons het houe gekry uit die woord van God uit. Want ek hou daarvan, maar die mans is mos geneig vir alles wat al huweliksprobleme is dan kom die mans na my toe en ons bring hulle vroutjies na my toe en dan sal hulle soos die vrou moet mos onderdanig wees aan die man. Nee? Maar hy lees nie verder nie, want die Bybel sê verder, en soos wat die man die hoof van die vrou is, binne die huwelik, so is Christus die hoof van elke man. En so toe peper ek hulle met hulle eie skrifie wat hulle so graag quoteer.
al wat ek gesê het is, is lees nie die volle skrifie klaar. Maak nie klaar die gedagte. Maar Jesus wat ons sien, in werklikheid, kyk wat het daar gebeur. Toe Eva sak in haar morele standaard en haar geestelike standaard, toe sak Adam in sy morele standaard en in sy geestelike standaard. Toe Eva besluit het, sy gaan ongehoorsaam wees teenoor die verwagtinge van God, raai wat het Adam gedoen? Hy het gesak en geval in Godse verwagtinge van hom. Toe die vrou krepel is, toe die man mank geword. En dit is die ding wat ek vir julle probeer leer. Baie keer is daar vrouens wat sê, ek wens my man wil net die priester van die huis wees. Ek wens hy wil net iets doen. Maar het hang van jou ook af, vrou. Daar geestelike atmosfeer is nie net sy verantwoordelikheid nie. As Eva daar was en sy het gestaan in daardie oortuiging en sy het gestaan in haar funksie en sy het gestaan in gehoorsaamheid en sy het net gestaan in daai oomblik, dan sou Adam saamgestaan het. Dis nie haar skuld nie, maar ek sê net vir jou, dit is hoe 'n vrou ook 'n plek en 'n omgewing kan beïnvloed. So hou op al die verantwoordelikheid op jou man plaas en dan wonder ek, hoe gaan dit met jou morele standaard en jou geestelike standaard teenoor God? Want dit is jou verantwoordelikheid ook. Want party vrouens dreig hulle mans met hulle lippe en daai lippe is besmet met gif. En partykeer is hulle bereid om hulle 'n soen te gee, maar dit is 'n verraaierskus. Ek wil vir jou hierdie ding sê, net soos wat julle 'n behoefte het om opgetel te word, ons mans kry swaar. Net soos julle is ons mans ook op 'n plek waar hulle het swak selfbeelde oor hulle self. Hulle kyk na hulle self in die spieël en hulle is teleurgestel. Hulle is nie besig om dit te maak nie. Hulle het hulp nodig. En is dit nie vreemd dat die Bybel het gesê en God het die vrou uit Adam se rib uitgemaak en sy het gesê, hier is vir jou 'n helper. Nie 'n aanklaer nie. 'n Helper. As jy 'n beter huwelik wil hê, help hom. Moenie soos die aanklaer daar staan en sê, jy moet dit en jy moet dat en jy het nie dit nie en jy het nie dat nie en jy het nie daai nie, jy het nie dit, dink aan daai. Dink aan dit. Is daai drup wat kraan? Ag, daai kraan wat drup. Spreuke 14 vers. A wise woman builds her house, but a foolish woman pulls it down with her hands. Jesus se hande deurboor met spykers en splinters, omdat hy besig was om aan die verhouding tussen God en mens te werk. Hy's besig om vir ons 'n plek voor te berei in ewigheid. Leer om met hierdie hande van jou te gee, meer as wat jy vat. Leer om met hierdie hande liefde te gee wanneer dit die minste van jou verwag word. Leer om met hierdie hande om te gee meer as oor jouself en jy sal dit terugkry. Die beginsel van Jesus Christus is die volgende: doen aan ander mense soos wat jy wil hê ander mense moet aan jou doen. Die Spreuke 31 vers 30 gedeelte. Hy sê charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Die beste wat jy vir jouself kan doen op hierdie huidige stadium is om op 'n plek te kom waar die vrees van die Here 'n sigbare ding in jou lewe is. You need to fear God for yourself. Jy moet jouself onderwerp aan hom vir jouself. Die ding wat ek vir mans geleer het, want ons is geneig, die mans kom na die manne dinge toe, maar hulle is net daars om die vrou tevrede te stel en het hulle nie bomskok gekry daai 4 weke in 'n ry nie. Want Jesus die uitdaging
uitdaging. Jy moet God lief hê vir jouself. Jy moet God gehoorsaam vir jouself, nie vir jou vrou nie, nie vir jou kinders nie. As jy gaan probeer verander ter wille van jou huwelik of ter wille van jou boyfriend of ter wille om 'n boyfriend of 'n wie ook al te kry, ek wil vir jou hierdie ding sê, jy gaan teleurgestel word. Jy moet die Here lief hê omdat jy hom wil lief hê vir jouself. En voordat jy enige iemand werklik en ware liefde kan gee, moes jy eers weet hoe voel dit om God lief te hê en om deur hom lief te hê te word. Want voordat dit gebeur, is alles 'n ruiltransaksie. Ek sal vir jou dit gee as jy vir my dit gee. Ek kan nie vir jou iets gee as ek nie werklike ervaring met die liefde van God self het. Dan gaan alles op my terme wees, my terms, my conditions. So kom, kom ons werk aan die balk in hierdie volgende 3 weke in ons eie oë. En daarom maak ek weer 'n beroep op julle. Die vrouens kan bykom, maar moet asseblief nie wegbly nie. Ons het hierdie ding is gaan so mekaar in gevleg word. En ons vertrou die Here vir amazing getuies.